Goeiemôre en hartlik welkom by ons Sondagoggend byeenkoms. Hier op die Aanlyn Kerk op Facebook. Dis ons regsteekse uitsending Sondagoggend. Ons vanoggend het ons nagmaal. So bly asseblief ingeskakel en neem deel ook in die nagmaal vanoggend saam met ons. Nou ja, ons gee vir jou die geleentheid vanoggend om die boodskap te deel na jou Facebook tydlyn toe, sowel as jou WhatsApp status. Nou ons gaan dit gou doen en doen jy dit ook gou so vinnig terwyl jy inskakel. En dan luister ons saam na hierdie wonderlike lied wat deur Karen geskryf is. Wat is gebed? Is dit 'n wapen of 'n verhouding met ons Vader? So kom in die verborge, hy sal vergeld elkeen wat hom soek in opregtheid. En hom is geen wapen, maar 'n verhouding met hom wat ons antwoord volgens sy wil. Hy antwoord ons volgens sy wil. In my binnekamer, net ek alleen, praat ek met hom om by hom te hoor wat is sy wil. Wat is gebed? Is dit 'n wapen of 'n verhouding met ons Vader? En hom is geen wapen, maar 'n verhouding. Hy antwoord ons volgens sy wil. Hy antwoord ons volgens sy wil. Goeiemôre almal. Engeltjie, ek sukkel vanoggend hier by my. Kom ons kyk gou wat gaan hier aan. Wat is die storie hier vanoggend? Goeiemôre man, nietemin, julle is welkom. Asseblief bly ingeskakel. Ons is net besig, lyk my ons syne is bietjie swakkerig. Ons het die lekkerste reën gehad gisterand en vanoggend. So ek weet nie of die reën ons bietjie pla dat die syne hulle self doodskrik van die reën nie, want ons het so lanklaas reën gehad, liewe land. Daar kom ek reg, daar kom my syne reg. Daar kom ons reg. Deel so lank die boodskap daar na jou Facebook tydlyn toe, WhatsApp status. En intussen luister na ons liedjie. Dit was my so super cool. Terwyl ek voorberei vir die boodskap en gebid het, toe Karen hierdie liedjie wat ons nou luister spesiaal geskryf vir vanoggend se boodskap. So ja, sy het 'n aandeel in vanoggend se bediening. So asseblief luister lekker saam met ons. Die kraaie vlieg so flap, flap, flap. Verkeer. Wat is gebed? Is dit 'n wapen of 'n verhouding met die Vader? In my binnekamer, net ek alleen, praat ek met hom om by hom te hoor wat is sy wil. Wat is gebed? Is dit 'n wapen of 'n verhouding met ons Vader? Wat is gebed? Is dit 'n wapen of 'n verhouding met ons Vader? So kom in die verborge, hy sal vergeld elkeen wat hom soek in opregtheid. En hom is geen wapen, Alwaar dit gaan is opregtheid. maar 'n verhouding Yes, amen. met hom wat ons antwoord volgens sy wil. Hy antwoord ons volgens sy wil. In my binnekamer, net ek alleen, praat ek met hom om by hom te hoor wat is sy wil. Wat is gebed? Is dit 'n wapen of 'n verhouding met ons Vader?
ons volgens sy wil. Amen, prys die Here van die leerskare. Is dit nie wonderlik om so te herinner word aan God se woord? En dit is die doel van ons liedjies, u weet daarvan, is bewus daarvan. Ons doen nie liedjies vir entertainment nie, dit is die groot sy van die saak, hoekom Christene deesdae liedere luister en vir ure sing. Het gaan oor vermaak, het gaan oor emosionele opwekking, ongeag die woorde, ongeag die waarheid of die leuen wat daarin betrokke is. Onthou net, as daar 'n druppeltjie leuen in is die hele ding vergiftig. Maak nie saak wat 'n pragtige en mooi woorde en dingetjies en tunes daar is nie. Dit inteendeel, hy tune word so geskryf om jou hart so ontvanklik te maak vir whatever gesing word. Jy ontvang net en jy ontvang net gif en gif en gif. En wat gebeur dan as jy die waarheid hoor en dan veg dit teen mekaar, want die woord van waarheid sal die leuen wil uitdryf. Dit is die daaglikse stryd wat daar is, en dan is jy in die middel wat jou hart oopmaak vir die leuen hierso en die waarheid daar, en jy is in die middel en jy ervaar daar die stryd. So, ek wil jy as kind van die Here aanmoedig, die doel ook om as jy liedjies skryf, die woord van die Here sê, een het 'n psalm, een het 'n profesie, een het 'n taal, een het 'n uitleg, een het dit ensovoorts. So 'n lied en sing is glad nie onbybels nie. Ons het nog nooit in ons hele lewe gesê dis onbybels om te sing nie. Inteendeel, die woord sê sing 'n loflied in jou hart. So soos wat dit in ons hart opkom, so skryf ons dit en gee ons musiek. En partykeer is daar van die ouer liedere wat heeltemal reg is, soos die ou koortjies en so aan, en dan sing ons dit, en Karen, nee, nie ek nie, want as ek sing, dan weet jy nie wat om te doen, jy moet hy rap of sing of wat nie. So Karen sing dit uit haar hart uit, en partykeer 10, 20, 30 keer een koortjie, jy sal nie glo nie. Het gaan net vir ons sit op en gaan, en hey, dis te lekker en te jolig. Die partykeer sit jy so in 'n frustrasie, dat jy nie weet, hoe gaan jy hierdie lied opkry nie, wat niks wil saamwerk nie, en dan bid jy weer, vra die Here help, en dan sing jy weer, dan gaan jy weer aan, en dan help die Here, en dan kom die lied na vore. So ons prys nie die Here daarvoor. So die doel van ons lied, en dis wat die woord sê, die primêre doel van sang is ook lering, en dit vergeet ons, dis nie entertainment nie. Sang is lerend van aard. As jy net kyk na die psalms, daar's hoeveel psalms wat geskryf word aan die, dis 'n bedevaartslied of die, nou sê ek koortjieleier, die sangleier, en dan moet jy weer, 'n hele psalm is 'n lied. En ek meen, as ons kyk na liedere, en hoe psalms geskryf is, kom dit nie lekker ooreen nie. Mense sukkel om psalms te toonset, is dit nie so nie. So met die gevolg is dat, dis die doel ook van sang, is om ons te leer, te onderrig, leiding te gee, selfs met die kindertjies. Engeltjie, ek wil net vir jou sê, ek kon nie na die ander groepe toe geshare het nie, hoor. Ek kon net so 10 groepe toe het hy my afgesit. Ek het skoon vergeet. En jy is op die punt van kindertjies. Ons het jy het hom nou gehoor, is die kraaie, né? Dit is weer herinnering aan Elia se saak wat, dit was mos nou 3,5 jaar droogte gewees, wat die Here vir Elia gesê het, hy moet bid vir die droogte, dan het God het vir hom gesê, hy moet bid vir die droogte. Hy het nie uit homself uit bedink nie. Toe God vir hom die opdrag gee, toe doen hy. Jesus, toe God vir hom die opdrag gee, toe doen hy. Dit is nie goed wat hulle uit hulle self uitgedink het nie. En dit is baie keer die probleem. Ons vat sulke situasies en dan gebruik ons dit en dan voel ons, okay, hulle het dit gedoen, Elia die mens het gebid en dit het so gebeur nie. Elia het in gehoorsaamheid en in opdrag van God gebid dat dit moet ophou reën en hy het gehoorsaam gebid en dat dit moet begin reën. Goed, so hy was altyd in verhouding met sy hemelse Vader. Nou ja, hierdie een kinderlied herinner ons aan daardie verhaal, en ek wil hom graag vir julle sing, en as jy nog nie ingeskakel het, of die boodskap gedeel het na jou tydlyn en WhatsApp status nie, doen dit sommer gerus, terwyl ons nou die lekker kinderliedjie luister. Ons het hom ook op die Telegram channel opgelaai, asseblief gaan luister daar, en speel vir die kindertjies, hulle geniet dit vreeslik baie. Nou, waar is die klank? Wat gaan we volgende aan met ons tegnologie? Die kraaie vlieg so flap, flap, flap op pad na die rivier. Die ene dra brood en die ander dra vleis, soos die Here al verwys. Die weduwee het houtjies opgetel en Elia kom verby. Sy bak toe brood van olie en meel en o, hy was so bly. Die kraaie vlieg so flap, flap, flap op pad na die rivier. Die ene dra brood en die ander dra vleis, soos die Here al verwys. Die
weduwee het oukies opgetel en Elia kom verby. Sy bak toe brood van olie en meel en hy was so bly. Prys die Here. Daar gaan ons sommer die volgende lied toe. Dis so jolig en lekker om die naam van die Here net groot te maak en te verheerlik. Is die kinderliedere nie vir julle ook wonderlik? En wat amazing is, Ruwaidas laat weet ons die graad 1 juffrou daar by hulle skooltjie waar haar kinders is en Marlies hulle se kinders en so aan. Sy wil graag die gesiggie goedjies gebruik wat ons vir Zandi maak daar in Boksburg vir haar klasie ook om so 'n bietjie hulle godsdienst ook aan te vul en ook hulle te leer van die woord van die Here. Ja, so op die stadium asseblief kontak ons indien jy dit wil gebruik. Jy is meer as welkom. Die woord van die Here moet op elke denkbare manier uitgaan. Of dit op 'n kindermanier in waarheid is, of dit in 'n lied in waarheid is, of dit in 'n prediking in waarheid is, op 'n manier moet dit daar uitkom. En is dit selfs die liedere, baie mense was getrek deur die liedere en so het hulle begin aansluit, so het hulle begin deel raak van die boodskappe en so raak hulle nou deel van die bediening in die Bybelstudie. En moedig mense aan, as hulle die Bybelstudie wil doen, sê yes, asseblief. So jy is meer as welkom. Maak nie saak uit wat se kerk agtergrond, wat dit ook al is nie. Raak, ek meen in die eerste les spreek wedergeboorte aan. En ons het toe met die Bybelskool begin het, toe die Bybelstudie nog aanvanklik Bybelskool was, het daar vele mense deur die wedergeboorte les tot bekering gekom. Dan sê ek, hoorie, nou moet ons doop. En sê hulle, nee, ek gaan eers die dooples doen, dan gaan ek doop. En toe hulle verstaan waar gaan die doop, en toe doop ons. Maar is niks meer verkeerd as jy tot bekering kom, om dadelik te doop nie, glad niks aan meer verkeerd nie, maar baie mense verkies het om so 'n bietjie meer inligting te kry, en weet ek, sjap, ek is reg vir die doop, as gevolg van hulle agtergrond, baie keer is dit baie tradisioneel en vas, en as die woord van die Here kom en oortuig, dan gebeur daar dinge. Voel dit nie volgens vir julle soos 'n geestelike vryheid en oorwinning nie. Prys die naam van die Here. Dit is net mal en crazy. Ek het Woensdag al 'n boodskap voorberei, maar alles het al so, die appelkar het al so omgeval, maar ten minste het my hart al begin oopmaak vir die boodskap. So ek gaan vanoggend net lekker deurgesels en praat met julle. En ons onderwerp is gebed 'n wapen. Nou ja, ek wil net eers vir u noem, waar kom ek ook vandaan? Jare gelede, voordat u my geken het, en voordat ek u geken het, verseker, anders sou ek anders te geleer het, jare terug, het ek gebed geweldig baie gebruik as 'n wapen. Ek onthou toe ek net op internet begin het, 2014, my eerste ding wat ek begin het, gebed as wapen. Jog, ek het die mooiste, toe AI nie bestaan nie, mense. Toe, want ek was 'n grafiese ontwerper van beroep en so aan op 'n stadium, toe het ek nou hierdie mooi wapen gemaak en hierdie vlerke en die gebed en dis hierdie silwer wapen wat so blink en gebed as wapen en ek het gegaan met hom en mense het gebedsversoeke ingestuur en ek en my vrou het gebid en het te kere gegaan. Nou ja, dan lees jy die woord, want 'n mens moet volwasse raak in die Here. En soos wat jy geestelik groei en jy lees sekere dinge in die woord van die Here, kom jy agter, presies, is my oortuiging werklik waar reg. Nou ja, vanoggend wil ek met u praat, so wanneer ek met u praat ek uit eerste handse ondervinding. Ek praat nie uit ander mense se monde uit nie, alhoewel ek weet mense glo dit, beoefen dit, doen dit. Dalk is u daar, dalk was jy al daar, dalk het jy al daarvan gehoor, dalk weet jy glad nie daarvan nie. Dit maak nie saak nie. Geniet dit saam met ons, lewer kommentaar, asseblief bly by ons en ons gaan ook vanoggend wel nagmaal bedien. Nou ja, kom ons val weg, heel eers met gebed en dan gaan ons oor met die boodskap en soos wat die Here ons wel lei vanoggend. Hemelse Vader, ek wil vir u baie dankie sê vir die liefde, genade, barmhartigheid en heerlikheid. Dankie vir al die wonderwerke wat u in die kinders se lewe doen, in hierdie tydelike lewe. U woord sê vir ons so mooi, Here Jesus, u leer vir ons, as daar iets te kort is in jou lewe, of dit geestelik is of dit tydelik is, bid tot julle Vader wat in die hemel is, en julle Vader wat in die hemel is, nie Jesus nie, nie die Heilige Gees nie, nie 'n engel nie,
Die Vader wat in die verborgen is. Jesus, U sê, gaan bid tot julle Vader wat in die verborgen is. Nie tot 'n engel nie, nie tot die Heilige Gees nie, nie tot my nie. Jesus, U het gesê, ek gaan nie aangaande julle vra nie. Ek is wel die middelaar, maar ek is nie daai middelaar wat namens julle die Vader gaan vra nie. So moenie bid, liewe Jesus, en Jesus sal jy dit, en Heilige Gees sal jy so, en die engel sal jy sis, en so nie. Nee, bid tot die Vader, hy is die hoogste gesag. Here Jesus, toe hy opgestaan het uit die dode, toe sê hy vir Maria, gaan sê vir my broeders, ek vaar op na my Vader en julle Vader, my God en julle God. Here Jesus, U het ons kom leer, die Vader self het ons lief, en daarom het ons 'n verhouding het met die Vader. As ons in die hemel gaan kom, gaan die Vader self die trane van ons oë afvee. Wow, ons kan al hier op aarde 'n verhouding hê met U Vader. U is heerlik, U is vol gesag en krag en majesteit. Daar is niks groter as U nie, want U is Vader. Partykeer kan 'n mens jouself nie indink om 'n ewigheid saam met U te spandeer nie, Vader. In U teenwoordigheid in die hemele, dit wat U vir ons voorberei deur U Seun Jesus Christus. Ons kan ons nie self indink nie. Dit raak partykeer so holkol, maar dan is dit partykeer so in die vlees 'n vergesogte idee, dat selfs in hierdie wêreld voel hulle ons is besig met die fantasie, maar nee, Vader. Wanneer 'n mens met U praat, 'n mens weet, jy kry daai wete van daai werklikheid. Dit gaan nie oor emosies nie, dis 'n wete van daai werklikheid. En partykeer bid 'n mens vir 'n uur, 2 ure, dat jy net emosioneel net dood voel, maar ek weet, Vader, ek moet met U praat, want waar is my hulp, waar is my oplossings, waar is my redding, waar is die verandering, waar is die redder van siele, is in die verborgen, en dit is waar ek moet wees. Vader, ek sê vir U dankie vir die voorreg wat ons het om met U te mag en kan praat deur die Seun Jesus Christus. Vader, ons kan U net loof en prys. Hy wat vir ons gesterf en opgestaan het uit die dode, wat sy bloed vir ons gestort het, sodat ons die ewige lewe kan beerwe. Vader, ons bid vanoggend vir ons susters en broers wat nog siek is. Ons dink aan Shamaine, ons dink aan Marlies, Vader, wat deur hierdie operasies is. Ons dink aan Jolene, ons spesiaal bid vir Jolene en Sakkie. Vader, is uit 'n versoek gerig, is uit 'n groot krisis wat môre moet uitgesorteer wees. En ons wil vra dat U ook vir hulle sal guns verleen. Hulle is U kinders, Vader, asseblief help hulle. Hulle het dit so nodig. Ons kom deur 'n saak met iemand anderste, het getuienis gegee, Vader, 'n wonderwerk in 'n oomblik gedoen. Ons het daar gestaan, Vader, en ons was self, Here, verbaas hoe U in een oomblik, U het nie nodig om een persoon se hart te verander. Net een persoon. Ai, Here, en ons prys en ons loof U. Ai, en ek wil nie ander mense se getuienis vat nie, maar ons is net so dankbaar ook vir die Swannies, vir die wonderwerke wat U vir hulle hierdie week gedoen het, Vader. Ons sê vir U dankie, Here. Hy wat hom verneder, Vader, U help. Here, my God, hy wat hom verneder soos 'n klein kind. U help, Vader. Al is die benoudheid hoe groot, al voel hier is bo jou kragte, jy gaan dit nie kan handle nie. Vader, U help ons. En ek wil vir U baie dankie sê, dat U ons Vader is. En dat ons U kinders kan wees. Ons moet net afhanklik begin raak. Ons moet nie teen U veg nie, ons moet nie teen U stry nie, Vader. As ons dink in die huis ook, 'n kind wat die hele tyd opstandig is met dit wat in die huis aangaan en die reëls en sy pa en ma hulle dinge doen. Dis die hele tyd 'n geveg en 'n gestryery en 'n bekleierery en 'n ongelukkigheid en atmosfere wat Here, jy partykeer nie eens 'n mes kan sny nie. Vader, ek wil vra dat ons kan verstaan vanuit die vleeslike om ons hart net vir U oop te maak en te aanvaar dit wat U vir ons het en wil sê. Ons dank U voor in Jesus naam. Amen. Prys die Here, volgens wil ek net grens. Wanneer laas jy dit gehoor? Net grens. Hey, jonges sal nie omken nie. Oues ken grens. Dis nou as jy verskriklik huil. As jy nou grens, ek weet nie, dis seker omdat die jong manne vroeër jare in ons tyd moes nog grens toe gegaan het. Kyk, dit was 'n gegrensery. Die mammas en die pappas en almal wat so gehuil het as die kinders met grens toe gaan. Kyk, jy het nie geweet of jy kan lewendig en terugkom nie. So dis seker maar waar dit vandaan kom. Dit is 'n groot gehuil gewees.
Maar nietemin, ek gaan vanoggend eers begin met die bediening van die nagmaal, dan gaan ek oor na die boodskap toe, want ek wil nie dit jaag nie, en ek wil ook nie nodig tyd daaraan spandeer nie, maar dit is 'n lekker opgewonde boodskap, sodat jou gees, jou gebedslewe en jou geestelike lewe ingrypend kan verander en geweldig verryk kan word. Loof die naam van die Here. Het julle julle boodskappe gedeel? Deel dit weer as jy dit nog nie gedoen het nie, as jy nog nie gereageer het, daar by die knoppie wat sê, love nie, doen dit gou. Jy mag hom 1000 keer druk. Prys die naam van die Here. So, ek gaan oorgaan na die bediening van die nagmaal, en ek gaan lees vir ons uit Korintiërs uit, en die skrifgedeelte, ons maak verskoning, soos Peer, hulle is nie vanoggend by die huis nie, hulle het laat weet, so ons gaan, my vrou gaan die skrifte en so aan opsit, 1 Korintiërs 11, ek gaan lees vanaf vers 23 af, en ek gaan lees tot en met vers 26. Ons gaan heel eers oor na die bediening van die nagmaal voel, of ons nou net nagmaal gehou het, maar weet jy hoekom, is omdat ons die Pasga reeks agter die blad het. Ons het die hele tyd met ons gepraat van die nagmaal. As jy nog nie die Bybel deel is van die Bybelstudie nie, asseblief kontak ons. Jy moet deel raak van die Bybelstudie. Ons begin by die wedergeboorte, en as jy dink, ag, ek is tot bekering. Okay, dan wil ek jou sê, ons het video's, ons het die reeks, kyk dan die reeks hier, as jy nie manual op die stadium wil hê nie, kyk het so bietjie maar 'n kat uit die boom uit, kyk die video's en jy gaan agterkom, bekering is baie meer as wat jy dink. En ook die doop, en dan ook die vervulling van die Pasga. Amazing. 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26 gaan ons daar lees vanoggend, en dan gaan ons oor na die bediening van die nagmaal toe. Want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam, wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament, en my bloed doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Ek wil dit net genoem, ek weet nie hoekom kom hierdie gedagte vanoggend by my nie, ek het letterlik baie lanklaas hieraan gedink, want iemand het my eendag daar gevra, so 'n jaar of 2 terug. Baie mense sê nou, hoekom kan ek nie water gebruik nie in plaas van druiwesap? Want ek het nie druiwesap nie. Okay, nommer 1, as jy nie die fisiese nagmaal gebruik nie, jy sal nie verlore gaan nie. Wat die woord van die Here sê so dikwels, so whenever, as ek nou die goeie Afrikaans kan gebruik, wanneer julle wel in staat is om die nagmaal te kan gebruik, julle het die nodig, julle het die brood en julle het die wyn of die druiwesap, ons gebruik druiwesap, in die Bybeltyd het hulle wyn gebruik, goed? Want hy sê vroeër tot hoe hulle dronk geword het by die nagmaal, goed? Maar dit gaan oor die vrug van die druiwestok. As jy dit nie het nie, moenie probeer dit vervang met water of appelsap of lemoensap of wat ook al nie. Ons moet by die simboliek bly wat vir ons in die Bybel opgeteken is. Dit is baie belangrik. As 'n mens moetswilliglik daarteen in opstand kom en sê, man, ek sal water gebruik, dan is dit eintlik 'n teken van rebellie. Stel eerder jou nagmaal uit en gebruik dit op 'n tyd wanneer jy wel druiwesap kan hê en jy het wel 'n broodjie. Dan net broodjie is enige iets wat brood simboliseer wat eintlik van graan gemaak is. Dit kan cream crackers wees en daai tipe van goedjies soos Provita en gewone witbrood of breinbrood. Die kleerbrood maak nou nie saak nie, suurdeeg of onsuurdeeg. Dit maak nie saak, dit gaan oor die beginsel van brood. Goed, soos crackerbread, soos wat dit ook noem. So die brood kan jy gebruik en dan ook die druiwesap. So ons moet net nie in moetswillige opstand kom teen die inskrywing wat ons wel in die Bybel het nie. En as jy nie druiwesap het nie, moet dit eerder nie gebruik nie. Want anders is dit teken van 'n moetswillige opstand teen die ingeskrewe woord van die Here. So ek wil dit net duidelik maak, as jy nie vandag die druiwesap het nie, stel dit eerder uit, kry druiwesap na die tyd, gebruik die nagmaal dan wel later. Want eintlik 'n mens se hele lewe moet getuig van dit wat die nagmaal simboliseer, dit wat dit uitbeeld. As jou lewe teenstrydig is met die nagmaal, dan help dit in elk geval nie. Maak nie saak wat 'n wonderlike brood en druiwesap jy het nie, want die tipe brood en die tipe druiwesap en die hoeveelheid maak niks aan enige geestelike iets nie. Want as jou geestelike lewe anders getuig as die
die nagmaal wat jy gebruik, is die nagmaal in elk geval waardeloos, dan kan 'n mens in die gevaar kom en in die kategorie val wat die woord van die Here verder vir ons sê in vers 29, hy wat op onwaardige wyse eet en drink. Nou Paulus het hier 'n spesifieke voorbeeld, maar daar is 'n beginsel, jy kan dit wel op onwaardige wyse gebruik, maar dit gaan oor 'n moedswilliglikheid in die hart. Jy kan voordat ons die diens begin het, kon jy dalk geoortree het in sonde en jy kan gesê het, Here, ek is regtig jammer. Gebruik die nagmaal, want dit is die doel van die nagmaal. Die oomblik as jy jou sonde bely, word jy gereinig. So nog voordat jy die nagmaal gebruik het, het jy al klaar gelewe dit wat die nagmaal simboliseer, want die bloed van Jesus simboliseer vergifnis van sondes. En as jy nog nie 'n sonde bely het voor op hierdie oomblik nie en jy voel nou skuldig, doen dit. Want die oomblik as jy bely, word jy vergewe. Die Here gaan nie dink, okay, ek gaan jou na die nagmaal vergewe nie. Die woord is duidelik en God se opdrag, as God gesê het ja, hy staan by sy ja en hy staan by sy nee. En hy het gesê as jy my vra, vergewe ek jou dadelik, dan doen hy dit. Hy oordink nie eers of hy jou wil vergewe nie. Hy vergewe jou dadelik. So as jy nou bely, as jy voel jy daar's dinge wat moet uitsorteer en jy bely dit voor die nagmaal gebruik, leef jy al klaar in die nagmaal. So dan kan jy dit net simbolies gebruik. Daar sê, om te bevestig jou lewe waarin jy leef. Daar sê, so asseblief mense, moenie onvrymoedig voel nie, gebruik dit met liefde. As jou hart voor God opreg is, asseblief gebruik dit. Selfs as jong bekeerling Zander wat op bekering gekom het, nou onlangs, hy mag die nagmaal gebruik. Daar sê, prys die naam van die Here. Nou ek gaan oor na die bediening, ek gaan bid, en dan gaan ons oor na die fisiese gebruik van die nagmaal, en dan gaan ons voort met die boodskap na die tyd. Hemelse Vader, ek wil vir U baie dankie sê vir die geleentheid wat ons wel weer vanoggend het, om as liggaam van U saam te kan kom, om die dood en die opstanding van ons Here Jesus Christus te herdenk, Vader, en te simboliseer hoe die bloed van Jesus ons sondes reinig wanneer ons dit bely, en wanneer ons van die woord eet, wanneer ons gemeenskap het met die woord, Vader, dan word ons een met die woord, en as ons een word met die woord, word ons een met U, en so is ons een met mekaar, en so bely ons, dat ons deel is van die liggaam wat gesterf het, en dis Jesus, en hy het opgestaan, en deur sy opstandingslewe het ons die wedergeboorte gekry. Vader, ek sê vir U baie dankie, vir die voorreg wat ons dit wel het, en ons weet vanoggend, dis iets wat ons uiterlik gebruik, wat ons innerlike oortuiging weerspieël, nie net aan onsself nie, nie net aan hulle wat fisies om ons is nie, maar in die owerhede en die magte in die lig. Vader, ons wil U loof en prys, in Jesus se naam. Amen. Ja, ek gaan vanoggend vir ons, terwyl ons die nagmaal gebruik, gaan ek vir ons hierdie mooi lied speel in Afrikaans, en dan kan ons voortgaan. Jy kan nie 'n brood neem, en dan kan jy dit breek, en dan kan jy 'n stukkie vat. Dan net die grootte maak glad nie saak nie. Gebruik dit en sê net vir die Here baie dankie vir sy liggaam. U is waardig om die boek te neem en sy seels op te maak, want U het ons met die bloed gekoop uit elke stam en as die volk en taal. Halleluja, halleluja, skoon gewas deur Jesus bloed. Wow, is so mooi, skoon gewas deur Jesus bloed. Dan kan jy 'n druiwesap neem, jy kan ook net 'n slukkie vat. Maak nie saak nie, al vat jy 'n hele glasie of net 'n slukkie, maak nie saak in die waarde nie. Dan kan jy van die bloed neem met die gedagte dat die bloed van Jesus reinig jou sonde. Om ons sonde te bely, dan was die Bloed van Jesus ons rein, sit skoon en rein. Halleluja, halleluja, skoon gewas deur Jesus bloed. Halleluja, halleluja, skoon gewas deur Jesus bloed. Wat is O, gebed? prys die naam van die Here. Wat is gebed? Wow, hy wil net daai liedjie vir ons speel vanoggend. So kom ons sing net weer, speel weer die liedjie. U is waardig. Net as 'n herinnering waaroor gaan die bloed van die Here Jesus Christus.
lekker hard. U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U het ons met die bloed gekoop uit elke stam en as die volk en taal. Halleluja, halleluja, skoon gewas deur Jesus bloed. Halleluja, halleluja, skoon gewas deur Jesus bloed. Dis die sleutel tot vergifnis, om ons sondes te bely. Dan was die bloed van Jesus ons elkeen se kleedskoen en rein. Halleluja, halleluja, skoon gewas deur Jesus bloed. Halleluja, halleluja, skoon gewas deur Jesus bloed. Wauw, ons moet ons kleed bewaar. Die woord van die Here sê ook, ons moet ons kleed bewaar. Jy het 'n kleed gekry met jou wedergeboorte en jou doop, toe jy bekleed met die Here Jesus Christus deur middel van die doop. Dit is wat jy gesimboliseer het, en daai kleed moet jy vlekkeloos bewaar, tot by die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Nou ja, ons gaan oor na die bediening van die woord, en soos wat ek vir julle gesê het in die begin, ek het eerstehandse ondervinding, ek het jare lank ook gebed gebruik as 'n wapen, en my heel eerste posts op Facebook in 2014, gebed as wapen, en toe begin ek die skrifte te lees, soos wat ek lees, maak die woord van die Here vir my oop in die skrifte, en liewe land, toe dink ek, presies, waarmee is ek nou eintlik besig? Nou ja, ek wil vanoggend met u praat oor gebed as wapen, soos ek gesê het, u het dit self al beoefen, of beoefen dit dalk nog steeds. U het dit dalk beoefen, al daarvan gehoor, of nooit daarvan gehoor, nietemin, hier is baie om my te leer uit vanoggend se bediening uit. Nou, ek wil ook hê jy moet lekker saam met my gesels ook vanoggend. Nou, die primêre skrifgedeelte, nou nommer 1, is gebed 'n wapen, dis nommer 1. Nommer 2, waarom gebruik kinders van die Here gebed as 'n wapen, of dit nou skriftuurlik is of nie. Nou, die derde, en dis die belangrikste deel, is dit skriftuurlik. Nou, die belangrikste sy van die saak is, moet ons verstaan dat is dit skriftuurlik of nie. En dit geld nie net vir gebed as wapen nie, dit geld vir enige leerstelling binne die Christelike raamwerk. Of jy enige oortuiging het, want baie keer sal mense sê, die Here het met my gepraat oor die saak in my binnekamer. En dan is dit teenstrydig met die skrif. Nou, hoekom is dit belangrik om te verstaan dat dit wat ons van oortuig is, en dit wat ons leer vir mekaar, moet 100% skriftuurlik korrek wees. Dan net die hele woord is deur God ingegee. Nie net 'n gedeelte nie, nie net gedeeltes van skrifte nie, en dit is toe die Here Jesus deur die duiwel versoek was, nadat hy deur Johannes die Doper gedoop was, die woestyn ingelei is deur die Gees van die Here, dit spreek al soveel mooi dinge met ons, het die duiwel hom versoek, en hy het gekom met die skrif en gesê, sê die woord nie so nie. En ook Jesus, met sy bediening op aarde, hoeveel keer het die skrifgeleerdes, hulle wat die Bybel geken het, nou die destydse Ou Testament, dit was nou die Bybel van die tyd, hom kon versoek deur die skrifte. En dit is hoe Satan werk. Hy haal 'n gedeelte, of selfs 'n volle vers aan. Dis wat hy gedoen het met Eva. Dit wat bekend was, die opdrag wat God vir Adam en Eva aan die begin gegee het, hy het dit gebruik, hy het nie iets anders te gebruik wat vreemd was vir hulle ore nie, want hy moet eers hulle aandag kry. As ek jou as kind van die Here wil verlei, en jy is 'n persoon, jy het 'n begeerte, jy wil rein en heilig lewe, jy gaan nie meer agter die sonde en ongeregtigheid aan nie, jy is verlos ensovoorts. Die enigste manier hoe ek jou kan verlei, is deur om iets aan jou te bedien wat bekend is aan jou. Wat is bekend aan jou? Die woord van die Here. Geloof kom deur die gehoor en die gehoor kom deur die woord van God. So nou moet ek jou geloof in die hande kry, sodat jy kan glo wat ek vir jou sê. Dan net
Gees is oortuiging. God se Heilige Gees is sy oortuiging van waarheid. Satan se gees is sy oortuiging van die leuen. So die doel van gees, een van die doele, as ek dit so kan stel, van gees, en dit is die primêre doel, is oortuiging, om jou te oortuig van iets, en dit is die vuur. Selfs Satan se gees in Openbaring word uitgebeeld as vuur. God se gees is ook vuur. Goed, ons moet dit net in daai konteks verstaan. So nou kan ons sien, dat dit is wat die woord praat, hy praat van die krag van die dwaling, so dit is ook 'n vuur, is ook 'n oortuiging. Nou, bedien ek iets in jou, en ek haal 'n skrifvers aan, of 'n gedeelte van 'n skrifvers, om jou agter my opinie aan te kry, om te glo wat ek sê. Nou luister, o ja, hierdie ou praat uit die Bybel uit. Dit klink goed. Dan haal ek so een of twee ander dingetjies aan, wat ook skriftuurlik reg is, maar ek sit die puzzle heeltemal verkeerd aan mekaar, en woeps, want wat is die doel van 'n valse bediening? En die woord is duidelik, ek gaan nie deur al die skrifte gaan nie. Dis dat mense agter 'n spesifieke mens kan aangaan, dat hy een mens, wat die oortuiging kom voordeel, materialisties uit die gehoor kan uitkry. Maar ook die persone wat daai persoon ondersteun, wil ook materiële voordeel hê, deurdat hulle vir daai persoon gee, en dit is die probleem wat ons mee sit in die Christelike kerk. Die gemeentelid soek voordeel, die prediker soek voordeel, en daarom kry hulle mekaar, en daarom kom hulle by mekaar uit. En hoe soek hulle voordeel uit mekaar? Deur skrifte aantal. Nou word 'n skrif in Maleagi aangehaal, Ou Testament wat in vervulling gekom het oor vleeslike seëninge, dit staan in die Bybel, en daar gaan ons. Nou gebeur hierdie vleeslike seëninge nie. Nou sê julle, okay boys, daar's 'n probleem. En dan raak dit nou die leerstelling, en dit raak daai leerstelling, en dit raak sommer dinge wat nie in die Bybel staan nie. Swaai 'n rooi vlag, want die rooi is die bloed van Jesus, nêrens in die Bybel sê 'n rooi vlag is die bloed van Jesus nie. Of 'n groen vlag is dit, en 'n goue vlag is dit, en 'n wit vlag is dit nie. Dit staan nêrens in die Bybel nie. Okay? Dit is vleeslike verordinge. Goed. En dis wat gebeur. Nou werk al daai gimmicks nie meer nie. Wat gebeur nou volgende? Wat is die belangrikste deel in 'n kind van die Here se lewe? Is gebed. 'n Man het my eendag gesê, Stanley, jy's nooit te arm om te bid nie. Toe besef ek, jy is nooit te ongeletterd om te bid nie. Al kan jy nie lees of skryf nie. Jy kan bid. So, gebed is kern. Jesus sê, waak en bid. Jesus het geweldig baie klem gelê op gebed. Op ons gebedslewe, as ons kyk, Paulus se inskrywings, Petrus, Jakobus, soos wat ons deur die Nuwe Testament lees. Gebed is kardinaal, dis belangrik. Jy kan op die uithoeke van die wêreld wees, sonder 'n fisiese Bybel, sonder fisiese middele. Jy kan bid. So nou besef ons hoe belangrik is gebed. Nou het gebed 'n wapen geraak. En vanoggend wil ek met julle praat daaroor. Is gebed werklik waar 'n wapen? Dan het die woord sê vir ons so mooi in 1 Petrus of 2 Petrus, hy sê hierdie hele skrif is deur God ingegee. Of dit is Timoteus, is deur God ingegee. En is nuttig tot lering, weerlegging in die geregtigheid. Dit is 2 Timoteus 3 vers 16. Dan sê vir ons in 2 Petrus 3, hy sê vir ons, elke profetiese woord, elke woord van die skrif, is deur God ingegee, of is deur die Heilige Gees gedryf. Kom ons lees 2 Petrus 1 vers 19 tot 21. Ja, maar 2 Petrus 1 vers 19 tot 21. En ons het die profetiese woord wat baie vas is, waarop julle tog ag moet gee soos 'n lamp wat in 'n donker plek skyn, totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte. Terwyl julle veral dit moet weet, dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie, want geen profesie is ooit deur die wil van die mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige mense van God gespreek. So elke woord, elke profetiese woord, elke instruksie, elke opdrag, elke lering, elke openbaring is deur die Heilige Gees daar gegee. En God het dit aan mense geopenbaar en die mens moes dit neerskryf sodat ek en jy vandag daaruit kan leer. Hulle was in situasies, daai situasies het gemaak dat hulle God soek.
Want die situasie het hulle hart oopgebreek, en so kon God met hulle praat, en so het hulle dit vir ons weergegee, so het hulle geleer by die Vader, die Here Jesus dieselfde, die apostels dieselfde, die Ou Testamentiese profete en heiliges dieselfde. Hulle wat, soos Dawid, hulle wat psalms geskryf het, hulle hart het oopgebreek in dis tye van druk. Toe het die woord van die Here na vore gekom en was aan hulle geopenbaar, en is die Heilige Gees wat dit gedoen het. Daarom het jy die Heilige Gees nodig, en hoe kry die Heilige Gees? Deur middel van die wedergeboorte. Nou sien ons ook ons moet nie die Heilige Gees bedroef en uitblus, deur moetswilliglik aanhou met ons sonde, ongeregtigheid, verskoning, rebellie, ou natuur en ou denke nie. Sodat die woord aan ons bly geopenbaar kan word, dat die woord soos wat hy is, verstaanbaar kan wees, dat dit ons opgewonde kan maak, dat dit ons los kan maak, dat dit vir ons nuwe lewe kan gee. Sonder die Heilige Gees is dit onmoontlik. Jy kan die Bybel akademies ken. As jy 'n goeie geheue het, kan jy die hele Bybel lees en jy kan vers vir vers opsê. Maar dis te sê die woord het lewe in jou nie. Dis sê hy is hierdie lamp nie. Want dis so mooi, hy sê waarop jy tog moet ag gee, soos 'n lamp wat in die donker plek skyn. En wat lees ons in Psalm 119 vers 105? Die woord is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. Is dit nie amazing om daarin te dink? Die woord is 'n lig vir my pad en ook 'n lamp vir my voet. En ek wil eintlik baie graag daai lied ook vir julle speel. Weet julle dit? Ek wil net vanoggend so 'n bietjie net saam met julle gesels en saam met julle kuier, as ek hom gou kan kry. Waar is hy? U woord is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. Ja, die woord is ook saad, né? Dit is net amazing om daaraan te dink. Ag nee man, waar is hy nou? Woord is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. Prys die naam van die Here. Net laat ons so lekker saam kan gesels en saam kan kuier vanoggend rondom die woord van die Here. Ek geniet dit so vreeslik baie. Ek hoor julle geniet ook die liedere, sodat ons daaruit kan leer. Baie keer 'n lied leer jy sommer so on the fly, so lekker vinnig. Daar sê, u woord, u is waardig, ek kry hom glad nie vanoggend nie. Daar sê. Ek het my voete teruggehou van elke verkeerde pad, dat ek die woord kan bewaar. Ek het van die woord nie afgewyk nie, u het my geleer. Amen, prys die Here. Hoe soet is u beloftes, meer as heuning vir my mond. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Uit u bevele kry ek verstand, ek haat elke leenpad. Hoe soet is u beloftes, meer as heuning vir my mond. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Prys die Here, dis wat die woord ons leer. Loof die naam van die Here. Karen het ook hierdie liedjie so mooi geskryf. Prys die naam van die Here. Hy sê op een plek, die woord is soos die heuning uit 'n rots uit, né? Dis die heerlikheid van die woord. En ek dink nou daaraan,
as die woord die lig is, en die woord is die lamp, en ons tree op teenstrydig met wat die woord sê, is daar nie lig nie. Dan is dit donker. Nou kom ons as kinders van die Here in 'n posisie, want nou net die woord is deur die Gees van die Here geïnspireer. Gees van die Here saam met die woord, want die Gees oortuig net van die woord. Saam is dit 'n lig. Dis 'n gesuiwerde, gelouterde woord in die smeltkroes van die aarde. Dis net amazing. Dit is klaar getoets, dis beproef, en hoekom vir wat? Vir die ewige lewe. Die woord is gelouter en gesuiwer, sodat wanneer ons dit aanneem en ons lewe daarvolgens inrig, sal ons die ewige lewe ingaan. Dit is waaroor dit gaan. Het gaan nie oor tydelike saak nie, ons praat gisterand oor Job, ek wil gou so 'n bietjie dit invoeg. Baie interessant. Ons like mos Job, ons like Job en ons like ook nie Job nie. Ons like die begin van Job nie, maar ons like die einde, daar waar hy sê van the double portion. Jy het mos al gehoor van the double portion, die Here sal jou dubbel vergoed. En, ek kom nou terug na Job toe. Ook met Elia en Elisa, ne? Toe die Here mos nou vir Elia hemel toe gevat het. Nou kom Elisa en hy sê, hy begeer 'n dubbele deel van Elia se mantel. Toe sê Elia vir hom, jy begeer 'n harde saak. So as jy in die vlees wil kyk, begeer jy 'n harde saak. Is jy bereid om soos 'n profeet te lewe? Met niks. Is jy bereid? Om deur konings en jou medemens vervolg te word en as 'n uitvaagsel beskou te word. Want die Here Jesus sê vir ons, kom ons gaan gou terug na Job toe, ek wil nie hierdie punt mis nie. Nou ons like Job, want Job het nou alles verloor, toe kry hy die dubbele deel terug. Nou ons is hier by die dubbele deel. Nou dit gaan alles oor die vleeslike, vir ons. Wanneer ons daar lees, as ek Job lees, lees ek dit nie met 'n vleeslike oogpunt nie. En ek besef een ding, die aanklag wat Satan teen Job gehad het, was oor sy siel. Satan wou vir Job sy lewe gevat het, sodat hy kan hel toe gaan. That's that. Niks gegaan oor die tydelike saak. Job was nie eens gepla oor die tydelike saak nie. Okay? Nou ons kyk na die tydelike saak, ons kyk na die vleeslike saak. Maar nou sien ons die berowing was wel vleeslik, en die double portion was wel vleeslik, want dit was oud-testamenties. Goed. Nou wil ons hierdie dubbele deel hê. En as ons nou in die vlees beroof word, dan is dit nou Satan wat van ons kom steel het, want hy het my aangekla by die Here, en hy kom besteel my tydelike lewe rot en kaal, maar ek moet nie deur hierdie season kom. Ja, maar ek gebruik die woorde soos die kerk het gebruik. Want as die Afrikaners mos Engelse woorde gebruik, is hulle vreeslik geestelik. Dan kom hulle deur hierdie season, en dan gaan hulle die double portion kry. Mense, let me cue in on the New Testament. Wat sê die Here Jesus? In die Nuwe Testament, en dis hoekom die Christelike kerk nie hulle lewe wil bou op die volheid van die Nuwe Testament nie, en dit word afgemaak as vals en selfinterpretasie volgens hulle wat met die Joodse gebruike besig is in die Christelike kerk. Want in die Nuwe Testament word ons beveel om van ons goed vrywilliglik ontslae te raak, terwille van ons geestelike lewe. So enigiets wat tussen jou en God staan, of het jou inkomste is, of het jou werk is, of het jou boot is, of het jou derde huis is, of het jou 5de kar is, of maak nie saak wat dit is nie. Die Here Jesus kom selfs as familielede in jou pad staan om die Here te dien. Moet jy aangaan, jy moet verlaat, jy moet pryse betaal. So dit is wat Job profeties gesimboliseer het. Nou moet jy vrywilliglik prys gee. En ook, bygesê, as jy 'n kind van die Here, werklik die Here dien, glo jy vir my vandag,
afhangende van wat se werk, wat se lewenstyl, al daai dinge, is die kanse 100% dat jy finansiële verlies gaan ly. Dis ek sê afhangende van jou situasie, werk, of jy besigheid gehad het, wat se tipe besigheid, bla, ensovoorts. Kan maar van ons broeders en susters in die bediening vra, wat vir hulle self werk. Daar's baie besigheid en goed wat hulle nie kan doen nie, as gevolg van hulle geloof, so hulle ly finansiële skade. Nou moet jy vrywilliglik laat gaan. Dis 'n opdrag wat deur God gegee is, want Jesus het die voorbeeld kom stel. Dis die opdrag wat Stanley kom gee, jy kan al die skrifte lees, ek gaan nie deur al die skrifte nie, ons het al menigte male gedoen. Die Here Jesus sê, as julle alles verlaat, sal jy 100voudig terugkry, plus 100voudige vervolging. Maar die ewige lewe hierna, dis ons enigste belofte wat ons het. Ons ewige lewe hierna. As jy verstaan, as jy die koninkryk van duisternis is en die koninkryk van lig, woon jy in 'n groter koninkryk met meer, en dit is baie keer die simboliek wat probeer oordra word, en vat ons dit vleeslik, met baie meer wonings, met baie meer dinge in die geestelike wêreld, as in die vleeslike wêreld. Dis nie sê jy gaan nie 100 huise kry, en 100 karre nie. Jou siel is vry in God se koninkryk, waar die Here Jesus sê, ek kom om vir julle plek te berei, en daar's baie wonings. Dis die enigste manier om iets te beskryf, dat ons kan verstaan, die hemel is meer as ons beperkte lewe op aarde, nie dat daar fisiese huise is, jy is nou nommer 1 Mynstraat, en jy is nommer 5 Piet Pompie straat nie. Jou huis is nou dubbel verdieping, en ek het nou maar net enkel vlak nie. God is. Wie gaan God keer om sy koninkryk nie groter te maak nie? Ek gaan nie. Jy kan in elk geval nie, want jy kan nie teen God oorlog voer nie. En dit is waar die gebed as wapen begin inkom. Ons raak gefrustreerd, want ons moet vrywillig hierdie prys betaal. Nou, omdat Jesus die voorbeeld gestel het, die apostels het die voorbeeld gestel, dis as wet neergelê, moet Satan gebruik dit wat God neergelê het, om ons geestelike lewe ook aan te meet. Want hy is neergewerp as die aanklaer van die broeders. Deur Jesus Christus het God opdragte gegee en gesê, hierdie is die pad vir die ewige lewe. Hierdie is die lig vir jou voet en 'n lamp vir jou pad. Hierdie. Nie jou eie gedagtes, nie jou eie oortuigings, nie gedeeltes van verse nie. Nie geestelike oorlogvoering nie. Tot vandag toe kan niemand vir my sê, hoe doen 'n mens, waar in die Bybel sê ons moet geestelike oorlogvoering doen soos wat in die Christelike kerke doen nie. Ek was daar, glo my, ek het oorlog gevoer, nee. Tja. Dat die huise mure partykeer staande gebly het en die ruite nie gebars het nie, was 'n wonderwerk. Ek het gegil en geskree en te kere gegaan, op 'n duiwel getrap en gebind, en you named it. Ramshorings geblaas, en tamboeryne en vla, en skopskiet en boomklim, ons het vir hom gedoen. Maar dank die Here vir die nugterheid van sy woord. Nou vat ons gebed, ons is eintlik gefrustreerd. Want in hierdie lewe, sê die Here Jesus, dis 'n wet neergelê, ons kan dit nie verander nie. As jy dit wil verander, veg jy teen God se woord. Jy gaan vleeslike pryse hier betaal. Jy gaan vleeslike dinge hier, jy gaan 'n groot verdrukking hê. Nou sê die kerk, nee, daar is 'n groot verdrukking, ons gaan weggeraap word. Nee. Die Here Jesus sê, julle gaan verdruk word in hierdie wêreld. Dis 'n tyd van smarte. Julle gaan dit hê. Nou net om vir jou te noem, elke keer as ek Facebook oopmaak, sien ek daar's oorlog. Ek weet nie of dit 'n gimmick is en of dit waarheid is nie. Ek kan dalk vir my sê wat nou 'n bietjie meer hierdie goeters kyk. So elke keer as ek Facebook opmaak, staan daar oorlog. Ek dink is Iran of iets soos dit. Ek weet nie waar, Midde-Ooste of iets. So ek weet nie, is dit 'n gimmick of is dit so nie. Maar kom ons sê dit is so. Mense, waar is die wegraping? En weet jy wat is my interessant? Elke keer as ek die woord wegraping op die internet noem, want hulle tel mos nou jou woorde op. Dan kry ek posts in daai voeging. En die meeste van die tyd as ek hier afsit,
van die eerste posts wat ek kry, is hoe Christene gemartel word in wêrelde nou. Nie wat jare terug nie, nou. Nou se vervolging. Ek weet nie. Daai woord is nie 'n lig in 'n lamp nie. Dis 'n valse vrede. Die woord van die Here sê, hulle sê vrede en veiligheid oorval 'n skielike verderf hulle. Vriende van my bly in Dubai en het vir my foto's gestuur gisteraand van missiles. So dit is die regte, dis waarheid. Dankie Zandi. Daar's Christene. Glo my, daai Christene is Christene wat ek en jy maar net kan begeer om te wees. Waar is hulle wegraping? Maar omdat ons in Suid-Afrika is, wel ek wil nie eens daarop ingaan nie, never mind, of in Australië, of in Amerika, of waar ook al, voel ons nie, ons is oké, ek gaan weggeraap word, ek is nie deel van hierdie ding nie. Nou net om vir jy te wys, as ons kyk na die Bybelse korrektheid van alles, moet ons die hele woord in ag neem. Nou as ons kyk na wapen, na gebed as wapen, nou werk die dinge nie vir ons uit nie, nou moet ons, volgens God se opdrag, wat nie kan verander nie, dan net God kan nie verander nie, as hy gesê het, jy gaan met afkap, jy gaan met uitruk, jy gaan jou kruis moet opneem, jy gaan jouself moet verloon, jy gaan dinge om jou moet verloon, afruk en uitplik en afkap beteken het, ons moet effort insit, en dit is skade, dit is seer, dit is pynlik, dit is nie maklik nie. God se woord staan vas. Hy gaan nie aan dit verander nie, want daai woord gaan ons oordeel ook by die wederkoms, by die wittroon oordeel. Daai woord bly tot in alle ewigheid, dit staan vas. Nou wil ons teen dit oorlog voer. En dit is waar gebed as wapen inkom. Nêrens in die hele Bybel lees ek gebed as 'n wapen nie. Jy kan ook nog 'n swaard vat, jy kan nog 'n spies vat, jy kan nog 'n skild vat, jy kan baie dinge probeer vat en omswaai en wapen, ons kan die duiwel met swaarde en spiese en goeters kap ensovoorts. Maar gebed lees ek nêrens in die Bybel nie. Die enigste plek as 'n afleiding, weer eens, dit word uit konteks uitgehaal, is in Efesiërs 6, waar hy praat van die wapenuitrusting vanaf vers 10. Nou kom ons lees vanaf vers 10. Ek gaan die hele gedeelte lees. Anders dan gaan ons die hele konteks mis. Anders dan gaan jy dalk ook voel, ek doen ook cherry picking. Kom ons lees die hele gedeelte deur. As jy lief is vir die woord, is jy nie bang vir die woord nie. Dan verander hy jou. Terwyl ons die lees, kan die Here verander. Hy kan my oortuiging verander, terwyl ek die lees. Kom ons gelees die deur. Eindelik my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Nie in jou sterkte nie, nie in jou frustrasie nie, in sy sterkte. So jy moet uitvind wie is God. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. Nou word dit so gepredik dat alle vleeslike tekorte, armoede ensovoorts is van die duiwel af. Dit staan nêrens in die Bybel nie. Goed? In die Ou Testament het hulle gevoel, as jy arm is in die vlees, dan is God teen jou, die vloek van God is op jou, die wraak van God is teen jou ensovoorts. Jesus het ons nooit so iets kom leer nie. Hy sê inteendeel, julle sal arm wees, julle sal vervolg wees, julle sal met vlug vir julle lewe, julle sal met vleeslike pryse betaal, dit gaan gebeur. En hy sê, nie doen as kind van die Here nie. Is daar 'n groot probleem in jou geestelike lewe? Beteken dat jy compromise nog te veel met die wêreld. As ons deur die briewe van Paulus en Petrus lees, veral Paulus, hy sê, hy noem mense by name, hoe hulle so begeerig was na die wêreld, hulle het die wêreld liewer begin kry, en het hulle laat gaan. Hulle wat saam met hom was, wat weet wat dit is, om die prys vir die evangelie te betaal, om toegesluit te word, met stokke geslaan te word, met sweepslaag geslaan word. Paulus was 5 keer met 39 houe geslaan, Jesus was 1 keer met 39 houe geslaan, net om vir jy in 'n prentjie te bring. Dan dink ons gaan dit maklik hê. Die mense in die vroeë kerk het gevlug vir hulle lewe.
Tot nou toe, mense wat werklik die Here dien, vlug vir hulle lewe. Mense vra altyd, waar staan ons in die eindtyd? Waar staan ons? Net so 800 meter van my af, waar ek hier sit, is 'n moskee. En as kerke nog nader in die moskee as ons. As jy wil weet hoe naby is die eindtyd, gaan nou soom toe gaan verkondig die evangelie. Of gaan op 'n Vrydagmiddag gaan verkondig die evangelie. Dan gaan jy vinnig agterkom. Een van daai mesiele kan dalk hulle pad verloor, wat nou geskied word. Die woord is 'n lig vir ons voet en 'n lamp vir ons pad. Hy maak ons nigter, sodat ons nigter kan sien, dat ons nigter kan verstaan, want die woord van God is nigter. Hy is nie 'n beswyming nie. Ek gaan nie teen God se woord oorlog voer nie. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Dis nie teen vlees en bloed nie. Ons lees hierdie skrifte, dan gebruik ons 'n geestelike saak om vlees en bloed te bevorder. Maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Waar? Teen hulle. Om geestelik staande te bly. Ons moet die klem lê om geestelik staande te bly te midde van die skade wat jy hier kry. Die woord van die Here sê vir ons in Hebreërs: Wanneer laas het julle die berowing van julle goed met blydskap aangeneem? Ek moet gaan kyk of ek die skrif gou kan kry. Stenig en maak sommer daar op hulle stukke gesaag is en gekap is en hierso, Hebreërs 10 vers 34. Kom ons lees vanaf vers 32 tot 34. Hebreërs 10 vers 32 tot 34. Maar onthou die vorige dae waarin julle toe julle verlig geword het, 'n groot lydensworsteling deurstaan het. Gedeeltelik omdat julle deur smaad en verdrukkinge 'n skouspel geword het, gedeeltelik omdat julle deelgenote geword het van die wat in so 'n toestand verkeer. Want julle het ook saam met my gevoel in my boeye, en julle het die berowing van julle goed met blydskap aanvaar, omdat julle geweet het, dat julle in julle self 'n beter en blywende besitting in die hemel het. Waar is ons beloning? Terwyl jy hier skade ry, terwyl jy 'n prys hier betaal, as iets nie sterf nie, kan iets nie lewe nie. Die Jesus het daai beginsel aan ons oorgedra. En hy het vir ons fisies kom demonstreer hoe hy fisies moes gesterf het, afgesien daarvan, hy het sy hele lewe lang gesterf, om nie toe te gee aan die dinge van die sonde, want ons voel beroof, as ons nie meer die sonde mag doen nie. Dis 'n groot probleem in ons Christelike lewe. Nou, omdat ons beroof voel, gebruik ons gebed as 'n wapen, dan wil ons God forceer om dinge te doen, teenstrydig met sy wil, terwyl ek nog in my vleeslike denkwyse aanploeter. Jy moet jou geaardheid laat gaan, jy moet jou laat beroof van die ou natuur en denke en wil en sinne. Gaan nie net oor middele nie. Jy kan jou middele laat gaan as 'n reël, maar dan kan jy in frustrasie sit en 'n begeerte sit om nog steeds te wil hê. Maar as jy besef jou geaardheid, jou karakter, daai stamboom van jou. Ek is Frans en my vrou is Ludik. Dit moet gaan. Dis twee lelike stambome daai. En hulle moet saamkom. Boah! En ons moet in Christus iets ontdek het. Want ons lewe kom nou van Christus af. So dit gaan oor 'n geestelike stryd, 'n geestelike beloning. Goed. Nou praat hy van hierdie hele volle wapenrusting. Daarom neem die volle wapenrusting van God. Hy sê nie trek dit aan en manifesteer dit nie oggend nie, want mense doen dit om wat te doen? Om nie materiële skade te ly nie. Maar net die vers vooruit sê vir ons, dit gaan nie oor vlees en bloed nie. Dit gaan nie oor, gaan jy nou finansiële skade ly of nie? Gaan glad nie daaroor nie. Gaan jy nou siek word of nie? Ek weet, hoeveel keer het ek hierdie wapenrusting gemanifesteer, dan kry ek griep dat ek voel ek draai by die dood om.
Goed. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van die onheil, en nadat jy alles volbring het, staande te kan bly. Wat is alles volbring het? Ons kom nou daarby uit. Staan dan vas, jy lendele met die waarheid omgord, en die borswapen van geregtigheid aan. Net so interessant, hierdie lendele van die waarheid. Nou is dit die lendele van die waarheid. Goed? Ag, die lendel omgord met die waarheid. Ander plek sê hy die verstand met omgord met die waarheid. So is dit nou die heupe of is dit nou die verstand? So wat Paulus hier uitbring, hy gebruik iets om vir ons te sê wat alles teenwoordig moet wees in jou geestelike lewe, sodat jy kan staande bly teen die liste van die duiwel. Laat jy nie geestelik val nie, laat jy nie geestelik swik nie, laat jy nie geestelik terugval in dinge wat verkeerd is en valsheid nie. Hierdie dinge moet net teenwoordig wees in jou lewe. Nou probeer hy simbolieke koppel, sodat jy kan verstaan, jy moet as volle mens geklee wees met dit wat hy hier uitbring. Hy is die wapenrusting van God, sodat jy weerstand kan bied. Staan dan vas, die lendel omgord met die waarheid, sodat daar moet waarheid in julle lewe wees. Die borswapen van geregtigheid, daar moet geregtigheid in julle lewe wees. Die skoene aan julle voete vir die bereidheid vir die evangelie van vrede. So ons moet bereid wees om altyd die evangelie uit te dra. En wees bereid nog om dit te doen. Die evangelie van vrede, die waarheid, die geregtigheid. Goed, alles bou op. Die een kan nie daar wees sonder die ander nie. Dit moet daar wees die hele tyd in 'n mens se lewe. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jy die vuurige pyle van die bose kan uitblus. Die skild van die geloof van die evangelie. Wat is die geloof? Die toepassing van die evangelie. As ons nie die evangelie toepas nie, kan Satan se bose pyle nie uitgeblus word teen jou siel nie. Dit is wat Psalm 91 vir ons sê. Het gaan oor die siel, het gaan oor die innerlike. En neem die helm van verlossing aan. So daar moet verlossing in jou lewe wees. Hoe kry jy verlossing? Deur jou sonde te bely. Dis die enigste manier hoe jy as kind van die Here verlossing kry, is deur jou sonde te bely. As jy nog nie 'n kind van die Here is, jy moet tot bekering kom, Jesus aanneem sodat daar verlossing in jou lewe kan plaasvind. En daarna die enigste manier is sondebelydenis. Goed? En die swaard van die gees, dit is die woord van God. So die woord van God moet in jou wees, en die woord moet in jou wees waarheid, geregtigheid, bereidheid, geloof. Jy moet die geloof van die woord aanneem. Jy moet glo die woord van God is die waarheid. Jy moet dit toepas, dit moet deel word van jou wese. Dan alleenlik kan die duiwel van jou wegvlug. Goed? Nou, en terwyl jy met alle gebed en smekinge by elke geleentheid bid in die gees en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. Hy sê, hier is die hele wapenrusting en julle moet bid. Nee, hier is nog 'n wapengebed om oorlog mee te voer en al hierdie vorige dinge te gebruik om oorlog mee te gaan voer nie. Nou dink ons vanoggend aan die duiwel bind. Nou die woord praat eers in Openbaring 19. Dit is by die wederkoms van die Here Jesus Christus. Hoe daar hierdie groot ketting gegee is aan 'n engel om die duiwel mee te bind vir 1000 jaar. Nou voor dit lees ek nêrens in die hele Bybel dat enige iemand enige iets gekry het om 'n duiwel mee te bind nie. Want hierdie oorlog nou in die Midde-Ooste, Dubai, Iran, daai plekke, soos wat die Christene al Israel toe gevlug het om duiwels te gaan bind, lyk my hulle het nie 'n goeie job gedoen nie. Want dit gaan altyd oor die vleeslike. Partykeer moet ons net logies dink. Ek vra nou die dag vir iemand. As ek nou vat, hoeveel keer ek in my lewe nou al 'n duiwel gebind het? Nou voordat ek tot die kennis van waarheid gekom het. En hoeveel Christene bind duiwels? Hoekom is die wêreld nog in so 'n toestand? En hy bind dan nog geen krag nie. Dit het geen krag nie, want dit is nie skriftuurlik nie. Satan is los oor hierdie wêreld tot by die wederkoms, wanneer hy gebind gaan word in opdrag van God deur 'n engel, nie deur 'n mens nie. Nêrens in die hele woord het die mens opdrag gekry
om duiwels te gaan bind nie. Wat gebeur is, die mens sit in 'n frustrasie. Hy's besig met valse leringe, valse hoop. Dan werk dinge in die vlees nie vir hom uit nie. Hy sit dalk met verbittering. Dis eintlik seker die grootste probleem in ons geestelike lewe. Geestelike frustrasie kom meeste van die tyd deur verbittering. Vrouens veg geestelike oorlog teen hulle mans. Ouers teen hulle kinders teen hulle ouers, want hulle sit in 'n valse leerstelling. Hulle sit met valse oortuigings. Baie keer as hulle is bekeerd nie, dan leer hulle van geestelike oorlogvoering en tot vas. Ek hoor die week by iemand hoe mense nou weer besig is met hierdie 10 dae Daniel vas en hulle drink nou net nie meer Coke nie. Nee, dit is so onskriftuurlik as jy is waar nie. Weet jy wat gebeur wanneer 'n mens met 'n verkeerde oortuiging besig is? Jy bind nie die duiwel nie, jy bind jouself. Want jy leef nie in 'n geestelike vryheid nie. Aanvaar jou berowing, aanvaar die evangelie, aanvaar dinge soos wat dit is en kry jou geestelike lewe in besit. Kry 'n verhouding met die Vader deur gebed. Dat jy kan uitvind wat is hy wil vir jou lewe geestelik en wat is hy wil dat jy met hemel toe gaan. En enigiets wat in die pad staan, sal God jou help om uit die pad uit te kry, maar dan moet jy saamwerk om te verstaan, hierdie ding moet uit jou lewe gee pad, hierdie denke, hierdie tradisie, hierdie manier moet gee pad, want jy bind jouself. Dan kom jy op so 'n punt van frustrasie, dat jy begin gebed gebruik en oorlog voer, en dan voel jy dis die ander ou se probleem, maar jy is eintlik die probleem, want jy sit in die frustrasie, jy is dalk depressief. En wat gebeur as jy depressief is? Mens wend jouself maklik tot verslawings. As kind van die Here, ek praat nie met 'n sondaar vandag nie. Mens kan maklik verslawend raak. Maak nie saak wat dit is, dit kan enigiets wees. Hoef nie spesifiek medikasie, dwelms of wat ook al te wees nie. Daar's baie dinge wat kinders van die Here aan verslaaf is. Selfs gewoontes, idees, aan ons eie karakter, bitterheid, mense weet jy wat, bitterheid is gal. Gal is gif, dit is soos alkohol, dit is soos 'n verslawing. Dit bedwelm 'n mens se nugtere denke. Mense sal ewig in 'n oorlog en 'n geveg. En as dinge nie uitwerk nie, jy voel gefrustreerd die dag, dan voel jy dis iemand en iets anderste, dan gebruik jy gebed. En God het nooit gesê ons moet gebed as 'n wapen gebruik nie. En ons kan God nie kom intrek by ons frustrasie om teen iemand te veg nie. God veg teen niemand nie. Inteendeel, die Here Jesus leer vir my. Die Vader trek. Die Vader voer nie nou oorlog teen mense nie. Die Vader trek. Is dit nie mooi nie? Kom ons hou op oorlog voer teen mense, of dit jou man is, of jou kind is, of jou vrou is, of jou werkskollegas, of die regering. God, die Vader trek. God nie is nie in oorlog nie. Sy wraak is eers by die wederkoms. Die Vader trek siele. Nadat ons in die vlees vasgevang is. En ons interpreteer die evangelie na die vlees. Tree ons teenstrydig met die woord op en God bevestig niks. Sy gees sal niks bevestig wat teenstrydig is met sy woord nie. Dan sit ons met die frustrasie. Dan doen ons dinge in stryd met die woord van die Here. En dit is wanneer ons dan gebruik ons om enigiets om oorlog te voer. Glo my, jy kan baie ver gaan, ek was daar. Wat se lering moet nie ophou gaan aan, hy hart is oop. Prys die Here, my hart is oop. Kom ons leer, as jy mooi daaraan dink, ek dink baie van u ervaar dalk daai geestelike vryheid. Dien die Here. If life happens, happens. Dien die Here. As jy moeilikheid het, jy mag die Vader, dis jou voorreg as kind van die Here. Ek praat die week ook so met iemand oor die foon. Het was kwisselig geweest. Hoe die wêreld jou partykeer skeef van kyk as jy nie geworried is nie.
Dan is dit asof jy sonde doen en jy is harteloos en liefdeloos, omdat jy nou nie worry soos die wêreld nie. Dis jou voorreg, dis hoekom jy 'n kind van die Here is. As die ander persoon nie sy lewe met die Here wil regmaak nie, en hy wil vasgevang bly en hy wil vasgevang wees in hierdie wêreld en hy wil daarin bly, is dit sy saak. Jy moet in vryheid lewe, jy moet die Here dien, al val die bomme al, soos met COVID tyd ook. Kinders van die Here het in oorwinning gelewe, ware kinders van die Here. Ek weet daai tyd my dogter ook, so voor haar troue, dan sê die kliënte voor haar, sê, as jy nie geworry het nie, dan wil hulle afmaak, en sy het naderhand met 'n skuldgevoel by ons gekom. Sy sê, nee my kind, jy het mos besluit jy dien die Here, as hy nie die Here wil dien nie, sy saak. Jy kan mos nie instaan vir 'n ander wat hard is hier, dat is almal nou Christene. Wat sê jou pa van die eindtyd? Wat sê jou pa gaan nou gebeur? Hulle almal weet dat pa preek. Ons dien die Here, ons nie sê geworried is, weet jy wat? Jy gaan worries kry. Kind van die Here, jy gaan goed worries kry. Maar weet jy wat? Jy het 'n voorreg om na die Vader toe gaan, nie om gebed te gebruik as 'n wapen nie. Want God het nooit gebed ingestel as 'n wapen nie. Gebed is 'n verhouding. Dus Jesus het gesê, gaan na jou Vader wat in die verborgene is. Nie gaan voer oorlog daar nie, gaan praat met hom, gaan sorteer hom uit, is daar seer, is daar verbittering, is daar probleme is, as daar worries is, partykeer vang die worries van my hier om my. Dan sê ek, Vader, dan loop ek eers op die worry, dink ek, hoekom is ek so geworried? Daar's my worry. Here, ek is geworried, want ek het nou dit en dat gesien. Dit en dat gehoor. Dit vang jou, glo my. Maar jy het die voorreg om na die Vader toe te gaan, om kalmte en vrede te kry. En jy moet williglik verder te gaan oopmaak uit nuuskierigheid, wat is die saak verder nie. So, met dit wat gebeur in die wêreld, mense, gaan, en as dit jou 20 keer 'n dag benoud maak, gaan nou 100 keer na die Here toe. Die Vader is vrede, in hom is die vrede wat alle verstand te bowe gaan. God se vrede gaan ons verstand te bowe. Daarom as ons met hom praat, dan kan dit deel word van ons lewe. Ons kan nie met God veg nie. Ons kan nie God gebruik om saam met ons te veg nie. Ons moet 'n verhouding hê. God veg met niemand nie. Hy trek. So wat in ons lewe moet trek. Ons lewe moet van so aard wees. Dit moet trek. En toe Jesus op aarde was, daar was niemand wat 'n beter voorbeeld kon nalat as die Here Jesus nie. En tog die feit dat hy getrek het gemaak dat mense ook opstandig raak, wat nie getrek wil wees nie. En hy het voortgegaan met dit wat God vir hom gesê het, en die opdrag wat hy gekry het om te doen, met die hoop dat meer mense getrek sal word, en tot by die kennis van waarheid sal kom. En so moet ons lewe presies dieselfde wees. Die Vader trek nou mense, deur ons voorbeeld, deur ons lewe, deur die prediking van waarheid, die woord van lewe wat ons spreek. Onthou net, dood en lewe is in die mag van die tong, en elkeen wat dit gebruik, sal die vrug daarvan geniet. Nou, om lewe te spreek, beteken nie ek vat die heuningskwas en ek smeer hom die hele tyd nie. Dit is valsheid, dit is teen God se woord. Ons het nie die sleutel om die duiwel te bind nie, die engel het die sleutel gekry om hom te bind vir 1000 jaar. Dis al, net die sleutel wat die Here vir Petrus en vir ons gegee het, is nie om die duiwel te bind nie, dis vergifnis. Die sleutel tot God se koninkryk vir my en jou is vergifnis. As jy vergifnis aanvaar en jy lewe vergifnis uit, soos die Here Jesus is die potensiaal daar, dat mense gered kan word. Nou sê die Here Jesus vir die fariseërs, julle het die sleutel, julle sluit, hoekom? Want julle is te sleg om hemel toe te gaan, dis wat hulle vir die mense gesê het, van die blinde man wat die Here Jesus genees het. Hulle het gesê, jy is nie jou sonde, en hulle hom uitgeban. Hulle het gesê, maar daar is geen vergifnis vir jy is nie jou sonde, intussen die feit dat Jesus hom genees het, was 'n bewys dat hy geen sonde gehad het nie. Op daai oomblik, want dit was Ou Testamenties, okay, vir daai oomblik. Ons moet vergifnis aanvaar, daarin leef, maar as jy ook nie 'n sonde bely nie, het jy ook nie vergifnis nie, so dit moet jy ook uitsorteer.
sodat jy dit kan uitleef, dat die potensiaal, jy moet die potensiaal daar buite sit. Jy moet die platform oopmaak, sodat mense ook vergifnis kan aanvaar en weet hoe werk dit. Beklei met mense in jou kop, maar besef God wil hulle trek en red. Daar sê, ons beklei te veel. Ons veg te veel. Die sleutel is vergifnis. Net die engel by die wederkoms het hy sleutel en dit gaan hom gegee word. Ook eers dan, nie voor die tyd nie. Tot dan is die duiwel los. Ok? Prys die Here, gaan ons op 'n gebed as 'n wapen gebruik, maar dit is 'n verhouding, gebed is so 'n mooi saak, en dan sê mense, nee, as jy nou hierdie gebed bid, it opens heavens, it make God to move, it bring God's arm in motion, en al hierdie goeters, dit is so onbybels. God antwoord volgens sy wil, as God nie wil antwoord nie, sal hy nie antwoord nie. Ek gaan nie hom forceer om dit te doen nie, ek gaan net met hom bly praat, sodat ek vrede in hom kan kry, dat ek sy vrede kan kry, wat my verstand te bowe gaan, te midde van my omstandighede. Soos wat Jesus agter op die skyk in die slaap geraak het. Die mense het gevoel, Here, is u nie, gee u nie omdat ons vergaan nie. Hoeveel keer het ons al so gevoel? Here, gee nie om nie. Maar die Here Jesus het vrede gehad, want hy het 'n gesprek met sy Vader gehad, hy het 'n verhouding met sy Vader gehad. Maar ons het nou 'n verhouding met liewe Jesus, die Heilige Gees, met engele, behalwe met die Vader. Jy gaan net vrede by die Vader kry, deur Jesus in die krag van die Heilige Gees. Nêrens word ons opdrag gegee om met die Heilige Gees te praat en enigiets te vra nie. Jy mag die Heilige Gees eer deur te sê, dis die werking van die Heilige Gees, dis die gawes van die Heilige Gees, dis die bediening van die Heilige Gees, dis die gemeenskap van die Heilige Gees. Mens mag dit sê, dis 100% Bybels korrek. Mens mag Jesus vereer dat hy gesterf en opgestaan het uit die dode en wat hy kom doen het. Jy mag dit doen. Maar Jesus kom leer ons, alles wat jy nodig het, alles wat jy wil hê, vra die Vader, daar's tot skrifte wat hy sê, alles wat jy doen, doen dit in die naam van Jesus en dank die Vader. Kry gesag in jou lewe. God se koninkryk, ons verander in hierdie wêreld. Deesdae is word die vrou hoog aangeskrewe. Sy is nou al eintlik die gesag, die wêreld forceer dit. Maar God werk nie so nie. God se koninkryk by die Vader, die gesag. Jesus het nie ewe skielik die gesag geraak, omdat hy kom sterf het nie. Die vrou is nie die, volgens hoe God het ingestel het, omdat die vrou die hulp is, beteken nie sy is die heerser nie. En dis wat gebeur. 'n Vrou is 'n geweldige hulp vir 'n man, maar wat gebeur nou? Die vrou begin te heers. Baie keer is dit 'n stryd in 'n huis. Want die vrou moet ook verstaan, sy het ook 'n plek wat sy moet inneem. Dan wil sy, omdat sy die hulp is, wil sy baie keer oorheers. En dan as die man iets wil sê, dan is daar gevegtery, wat gebeur? Dan trek die man terug, terwille van vrede. En ons as mans, ons moet by die Vader uitkom. Niemand ken my vrou beter as my hemelse Vader en haar hemelse Vader nie, so ek moet by hom kom uitvind, hoe om leiding te gee vir my vrou, en dan ook my kinders, as ek nog kinders in die huis het, maar al is jou kinders in die huis uit. Net so, for your information, die ouers wat nog kinders in die huis het, wat nog nie werkende kinders het nie, dit gaan nog baie goed met julle, hoor. As jou kinders uit die huis het, is jy stap end uit die pad saam met hulle, vir alles wat klein kinders is, en wat 'n voorreg, ons geniet om die pad saam met ons kinders en ons kleinkind te stap. Dis vir ons 'n heerlikheid. Maar ek kan net vir jou sê, moenie dink as jou kind in die huis het, jy verantwoordelikheid is weg nie. Dis wanneer dit eers begin. As jy dan foute maak, dan is dit groot probleme. Op skool kan dit nog uitgesort word. Na skool is dit moeiliker. So, berei jou hart al klaar voor, pa. As jou kind in die huis het is, gaan jy baie meer leiding moet gee as ooit van tevore. Maar, jy dink jy het nou moeilikheid. Jy dink jy kan dit nou handle nie, tot jou kind in die huis het is. So begin nou al te bid, dat jy nou al die wysheid kry, sodat wanneer jou kind in die skool uit is, dat jy al geoefen is, om leiding te kan bly gee. Net so ietsie terloops. So prys die naam van die Here, mag julle 'n lieflike en 'n geseënde dag in die Here hê. Ons is so lief vir julle. Ons hou julle op hoogte van die week se dienste. Die week begin ons met die Heilige Gees doping, en ek wil dit net vir julle noem, die wedergeboorte
die waterdoop, die vervulling van die Pasga wat ons gedoen het, en ook dat die dooping van die Heilige Gees, eintlik een les, maar daar's soveel fasette. Ek moes toe ek die Bybelskool skryf, obviously dit probeer opdeel in verskillende vakke. Maar jy sal nou weer agterkom met die dooping van die Heilige Gees. Dit slaan weer heeltemal terug na die wedergeboorte, na die doop en na die vervulling van die Pasga toe. So ons gaan lekker vinnig deur die dooping van die Heilige Gees gaan, want daar is baie oorvleelende gedagtes wat ek dink in die dooping van die Heilige Gees net lekker saamkom, en dan kan jy ook daar in geestelike vryheid wandel. Ag, baie dankie vir julle liefde, dankie vir julle omgee. Julle is sulke awesome mense. Prys die Here, bly net die Here dien tot aan die einde van die dag. Moet nooit in julle lewe ophou om wel die Here te dien nie. Hoekom is my liedjie nou nie daar nie? Ek wil nou ons liedjie speel ter afsluiting van ons diens. Wat was sy naam nou weer gewees? Gebed. Wat is gebed? Daar sê, wat is gebed? Ek gaan afsluit met die lied. Mag julle 'n lieflike Sondagmiddag verder hê. Bid vir almal en dank die Here vir almal wat wel geantwoord is. Wat is gebed? Is dit 'n wapen of 'n verhouding met die Vader in my binnekamer? Net ek alleen, praat ek met hom om by hom te hoor wat sy wil. Wat is gebed? Is dit 'n wapen of 'n verhouding met ons Vader? Wat is gebed? Is dit 'n wapen of 'n verhouding met ons Vader? Soek hom in die verborge, hy sal vergeld. Elkeen wat hom soek in opregtheid, in hom is geen wapen, maar 'n verhouding met hom wat ons antwoord volgens sy wil. Hy antwoord ons volgens sy wil. In my binnekamer, net ek alleen, praat ek met hom om by hom te hoor wat is sy wil. Wat is gebed? Is dit 'n wapen of 'n verhouding met ons Vader? En hom is geen wapen, maar 'n verhouding. Hy antwoord ons volgens sy wil. Hy antwoord ons volgens sy wil. Dankie dat julle geluister het. Lekker dagie verder. Bye.